Dis tyd vir vanoggend se koerant en media bespreking. En Jornay, ek het nou gedink, vanoggend se tema van die koerant bespreking kan dalk iets wees soos Toks en Chops en Chukitu. Daai is mos nou 'n wenner. Maar iemand wat wel vir ons dit sal kan sê en meer sal kan vertel is Jana Marx. So ek wil haar graag verwelkom. Goeiemôre Jana en welkom op die Groot Ontbyt. Môre, môre julle. Ons begin dan nou met die hoofnuus. Wat is sterk nuus gister, hè? Ons het nie vir 'n oomblik stil gesit nie. Ek dink almal sal saamstem die hooftrekke gister is beslis die Chucky deel van jou sin. Ons het gehoor oud-president Jacob Zuma is 15 maande tronkstraf vonnis. Hy moet binne 5 dae aanmeld vir sy tronkstraf of in Kandlaaf Johannesburg en dan sal hy sy tronkstraf begin uitdien. So as ons weer sy korrupsie verhoor volg wat nou in Julie voortgaan, sal hy as 'n gevonniste misdadiger daar sit. Ek dink is 'n belangrike ding om te weet dat hierdie is die hoogste hof. Jy weet ons die sake waarin Zuma betrokke is, sloer nogal redelik. Daar's baie dinge wat gebeur. Daar is die uitkomkans hierdie keer nie. Die hoogste hof het gesê en dit moet nou gebeur. Ja, wel ek dink Jorne, ek het maar net probeer om 'n T-alliterasie daarin te werk, maar ja. Ek dink op die einde van die dag, ek dink baie mense, ons gaan die saak nou met groot belangstelling dophou. Want die mense sal nou graag wil sien, jy weet wat die volgende stap gaan wees. Wat my bang maak, Jana, is die twee goed wat ons vinnig gepraat het, hy gaan kan of die tipiese ding en ek weet ons het al die jare nie vir Jackie Selebi geglo met sy nier probleme nie en hy is toe oorlede aan dit. So verwag haar kom miskien suits of sien ek die president kan hom kwytskeld, maar dis 'n 2 jaar proses. So dan sy al klaar met sy vonnis. So en ek dink nie president Cyril gaan regtig haastig wil wees vir kwytskelding nie. Nee, en ek dink die situasie wat ons hier het is 'n uitspraak wat spesifiek gaan oor die gesag van die hof. Jy weet daar dit gaan baie moeilik wees om so groot ding uit te stel. Ek dink dit die geloofwaardigheid van die hof is hier op die spel en dis ook hoekom die uitspraak gelewer is. Ja. Ja, nou ons beweeg aan na nuus rakende regulasies. Ja, kyk, ek dink ons het nou al 'n klomp goed gehoor wat ons bietjie laat skrik het, maar ek gaan fokus op 'n ding wat so 'n bietjie van 'n Babelse verwarring gister veroorsaak het en dit is mag jy nou as jy nou in Bloemfontein ry in die Wildtuin of vakansie hou deur Gauteng ry, moet jy nou om die provinsie ry. Die bevelsraad het vir ons 'n klomp goed gister vertel. Maar ons het met na 'n klomp navraag kon vasstel dat jy deur Gauteng mag ry mits jy nie stop nie. Nou dis 'n bietjie vir my 'n vreemde begrip, maar ek dink hulle bedoel maar net jy kan nie kuier ry nie. Jy moet deur ry en by jou vakansiebestemming uitkom. Want die reël is tog nou dat as jy in Gauteng bly, jy nie uit die provinsie uit mag gaan nie of as jy buite die provinsie is, jy nie nou in Gauteng mag kom kuier nie. Maar verder wil ek net raak aan so 'n paar goed waaroor mense gewonder het gister. Die publiek mag nie nou drank vervoer nie. Die regulasies is baie duidelik daaroor. Daar is ook nie op hierdie stadium ters voordele beskikbaar vir mense wat nie nou mag werk nie wat nog eintlik 'n voortgaande proses is. Daar is nog nie finale besluit daaroor gemaak nie, maar dit is nie in hierdie stadium die geval dat daai tersvoordele verleng word nie. En dan 'n baie belangrike herinnering dat mense van 50 jaar en ouer van donderdag af kan registreer. Hierdie registrasie vir inentings gaan eintlik al vanaand oopend dit en dan van donderdag af kan mense hiervoor registreer. En ek dink ek wil net weer, dit is nie 'n lekker ding om te hoor nie, maar die minister van polisie het benadruk dat as jy regulasies oortree, jy met 'n misdaadrekord gaan sit. En ek bedoel daar's amper 500,000 mense wat volgens hom hierdie misdaadrekords bekom het die afgelope paar maande van inperking. Sjoe, kyk as ons dan die oud-president uit die tronk kan hou, dan is daar spasie vir een van die mense wat hulle maskers nie dra nie. Dis miskien wat hy gaan doen. Maar dit is weer eens, ek dink die geloofwaardigheid van ons polisie minister is dit, jy weet die feit dat hy nou weer eens sê as jou neus net uitsteek. Jy weet ewe skielik nou weer waar hy was ook baie stil die laaste maand, 2 maande en nou is dit weer net 'n geleentheid om te sê kom ek gaan vir jou vasvat, ons almal kinders is. Maar ook nie 'n uitvoerbare taak nie, definitief nie. O, nog 'n paar blokkades wees, hoor, as jy gedink het jy gaan hom misloop, dan gaan hy jou aftrek. Dis maar die ander ding. Ja. Goed, dan 'n volgende ding wat ek nogal gedink het, bietjie iets nuuts is mens fokus verskriklik baie op die restaurante en ek bedoel mens sien die absolute verwoesting wat in daai bedryf gesaai word. Ons het die foto gesien van die restaurantbestuurder wat kop onderste bo staan en huil terwyl hy luister na die president se toespraak. Maar
bedrijf wat ons nou vigs ervan verneem het, is die jagbedrijf. En een mens besef nie noodwendig dat hierdie beperking op interprovinsiale reise na en van Gauteng af hierdie bedrijf ook eintlik maar baie seer maak nie. Fred Kamfer, uitvoerende hoof van die SA Jagters, het vir ons gesê dat 60% van die vereniging se meer as 44,000 lede in Gauteng woon. En ons weet ook die jagbedrijf is 'n groot deel of vorm 'n groot deel van ons toerismebedrijf. Ja, Jana, ek wil graag aanbeweeg na kuns toe ook, want ek sien opvoerings voor gehore sneuwel. Ja, ag, dis maar net nog een van die baie hartseer dinge wat in die kunswereld gebeur het. Die nasionale kunstefees en kunstenaars wat daar sou optree swaar getref deur die inperkingsregulasies. Alle planne om opvoerings Suid-Afrika voor gehoor aan te bied is laat vaar. En dit geld ook vir Makanda, die tuiste van die fees wat gedurende die wintermaande duisende kunstpelgrims trek, maar ook vir die opvoerings wat as voorbrand van die fees op ander plekke beplan is. Ek dink dit is ook geen geheim nie dat ons kunstenaars baie swaar kry, dat dat opvoerings na online of na online platforms verskuif het, maar hierdie is net nog 'n groot terugslag. Ek die ander vraag wat ek gehad het, ek nie duidelikheid oor het nie, was kan jy by mense kuier? Jy weet kyk sosiaal, ek weet onder sosiale byeenkomste mag jy meer as 50 mense wees nie, maar ek het net gewonder as jy nou 13 vriende oornooi kan jou buurman die polisie bel. Ek het nie lekker duidelikheid oor hom nie, so ek weet nie of daar is nie. Man, as jy in Gauteng bly in hierdie stadium waarskynlik, daar is maar baie grove grys gedeeltes. Maar ons weet die weermag is op die oomblik in Gauteng. Ons weet hulle is baie besig om die maatreëls baie sterk te reguleer. So ek sou nie as jy in Randburg bly in Fourways gaan kuier en die N1 moet ry in hierdie tyd nie nee. Nee, as jy nou vriende nooi en braai, gooi maar vir hulle choppies. Hou jou afstand. Ja, ek dink in hierdie stadium is Zoom 'n beter opsie. Ja. Zoom kuiertjies. 'N Zoom kuier. Ja, nou kom ons beweeg aan na sport toe. Ek dink ons moet begin met tennisnuus. O ja, dis my baie lekker. Ek geniet die tennis op die televisie verskriklik baie. Ons het 'n groot tennisdag vandag. Ons eie Lloyd Harris speel die tweede ronde teen Rusland se Andrei Rublev en Kevin Anderson kom die tweede ronde te staan teen die eerste keer in Novak Djokovic. Harris het gisteraand of het gistermiddag sy eerste groot Wimbledon sege kon vier toe hy met Richardis Berenkes afgereken het. So ek dink vandag is 'n wonderlike tennisdag as jy so tussen die werk deur die TV kan dop hou van jou oog. Ek vergeet heeltyd is tennis want dan voel ek mis dit. So ek moet net bietjie begin fokus as ek nou laatmiddag verveeld is. En dan die Tour de France ook. Ek's redelik verslaaf van dit. En Formule 1. Nee, jy raak vir my al meer veelsuidig wanneer dit by sport kom, Jorne. Ja. Dit moet ek sê. En dan nog sportnuus, Jana, 'n rugby naweek wat voorlê. Ja, sjoe, nog 'n heerlike sportgeleentheid hierdie naweek. Dit sal ook die eerste boktoets wees onder die breierskap van Jacques Nienaber. COVID het nou alles mos net halt geroep vir 'n paar maande. So Vrydag aand, dis die 6 bokke wat in 2019 die wêreldbeker eindstryd teen Engeland in die oordraf span was, sal Vrydag aand op Loftus Versveld in die eerste toets teen Georgië speel. Sien baie uit daarna. Hoor ook die Britse en Ierse leeu's is reeds in Suid-Afrika, as speel Saterdag. En dan is daar 'n paar nuwelinge in die span. Ek bedoel julle hierdie span gesien ook. Daar's 'n bietjie verbasing dat Cheslin Kolbe nie oorweeg is nie en so ook Damien D'Alende en Faf de Klerk ook nie. Maar het lyk na baie lekker sterk span en ons sien uit na baie lekker sportnaweek, rugby naweek. Jana, bly net waar jy is, want ons nog 'n hele paar stories op die lys waarby ons 'n bietjie later wil uitkom. Ja, ek is nogal geskierig, wat praat die mense van Georgië? Want jy moet nou, jy hoor ons nou maar Engels as die ouens nou die lyn staan ingooi en vir mekaar goed. Wat praat hulle in Georgië? Georgies? Nee, regtig nie. Hoesie. Hier is 'n goeie terugvoer. James Rouda sê, as jy deur Gauteng travel, mag jy nie stop nie, nie eers by die stopstrate nie. So, onthou saam te gesels met die Talks and Jobs. Hier is al 'n paar prettige antwoorde, want jy moet nou vir ons sê, wat dink jy moet hierdie naam wees? Hier sê iemand Talks and Jobs in Velkouk. En dan sê Marius, ek het enig gaan sekerlik geslag word. Kots and Jorts. So vroeg. Tydens ontbyt. Hierdie een is lekker. Arimol. Hallo Arimol.
Hy sê toks en chops en chommas, want hulle is al die kunstenaars wat ook in. Dis oulik. Dis baie oulik. Ja, also ek is baie opgewonde om ingeskakel te bly vir jou nuushooftrekke. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met die joernalis Jana Marx. Jana, weer eens welkom. Ons het nou so 'n bietjie oor sport gesels, maar nou wil ons 'n bietjie meer na die sogenaamde sagte nuus beweeg. En ek sien dit gaan oor mevrou Suid-Afrika. Ja, die inskrywings vir vanjaar se mevrou Suid-Afrika kompetisie het verlede week gesluit en die organisasie het aangekondig dat die top 30 deur 4 voormalige wenners gekies sal word. En dis dan nou Bokang Monjani Chabalala wat in 2010 mevrou Suid-Afrika was, Lisa Lori wat nou net verloof geraak het, Melinda Bam en Tamarin Green. So hulle is nou besig om die video's deur te kyk. Jo, ek sien 'n sagte nuus. Mevrou Suid-Afrika, meneer Suid-Afrika se harde nuus. Daai man met die hare spier. Sagte nuus en sag op die oog. Ja, sag op die oog. Gesagte nuus en sag op die oog. Maar dis dan ten minste goed dit gaan so 'n bietjie aan. Jy weet al is dit nou ook virtueel. Ja. Dis 'n bietjie vreemd. Ja, nee, absoluut. Hi. En dan ek is bly die motivering is steeds daar ook na die die mevrou heelal storie. Ons weet wat daar gebeur het. So ek is bly die vrouens sou aan inskryf vir hierdie belangrike kompetisies. Dan 'n bietjie weer. Kyk, dis my so interessant hoe ysig koud dit in die Kaap is teenoor hoe ons eintlik baie lekker lente weer hier in Gauteng beleef. Stem julle saam? Ja. Ja. Baie verwarrend Pretoria, 25 vandag. Dit kyk dit frustreer my as Vrystater. Want ek wil koud kry in die winter. Dit voel vir my dis hoe dit moet werk. Jy moet vir 3 maande koud kry. So ek haat dit om ek koud kry in die oggend. En dan teen 12 uur weet ek nie, is dit nou trekkie aan, trekkie af, trekkie aan, trekkie af. So Pretoria verwarm nou al vir 6 jaar. Maar wil jy regtig koud kry? Want ek kom ook van Bloemfontein af en ek raak nie gewoond aan daai koue nie, hoor. Ek love hom. Maar in die Kaap is daar 'n bietjie ander situasie. Hierdie winter storms is besig om verwoesting te saai ook. Soos maar ek dink ook aan die mense daar hierdie een koue Dinsdag voortgeduur. Hulle verwag hierdie verskriklike yskoue sal voortduur tot en met Sondag. En ons baie pad ongelukke en ons moeilikheid met die treine en allerlei ander goed wat ons nie noodwendig hier in Gauteng gelukkig gewoond is nie. Goed, Jana, ekskuus, gaan voort. Nee, ek was so 'n bietjie buitelandse nuus net. Daar was gister nogal redelik onluste in Swaziland of Eswatini ook. Die mense is daar besig om op te ruk teen die hervormings aan die land se monargie. En veiligheidsmagte is ontplooi. Daar is nog steeds nie bevestiging of die koning wel in Suid-Afrika wegkruip nie. Dit word ontken, maar ons dis natuurlik die vermoede. Ek sien Swaziland is baie min in die nuus. Ek sien nou op my foon om te kyk hoeveel mense bly in Swaziland. Wat is die populasie? So as hulle nou betogings het, is hulle net daar's 1.148 miljoen mense in Swaziland. En dis in 2019. So sensus. Dis baie min, nie? Dit is eintlik oor die algemeen is baie rustig in Swaziland. Baie min mense hoor is ongelukkig. Ons weet eintlik nie regtig wat daar aangaan nie. Hulle is dit net by ons. Ja, ek dink mense weet net wendig nie, soos jy sê. Dit is dalk daar in die gang, maar mense weet dit nie noodwendig nie. Ja. Dit sit hier langs ons. En dan Jana, is daar nog buitelandse nuus, iets wat die vermaaklikheidskringe heeltemal oorheers en dit is nuus rakende Britney. Ja, Britney is die afgelope paar dae in die nuus waar sy die hof vra om haar kuratorskap te beëindig. Sy is reeds sedert 2008 onder kuratorskap geplaas nadat sy 'n instorting gehad het en haar pa is as mede-kurator aangestel. En haar suster Jamie Lynn Spears het nou haar stilswye gebreek en sy het net gesê sy ondersteun haar suster al wil die selfs mars toe gaan. Dit nogal 'n sterk uitlating is, maar daarom het sy dan ondersteuningsnetwerk. Ek dink emosioneel bly Britney al nog altyd op mars. Vreemde kind. Ek dink so. Ja, ek hou van haar musiek. Ek is so 'n bietjie van 'n Skelm aanhanger. Is jy ernstig? Ja, Miley en Britney. Ja, dit klink glad nie so en ek hou van baie musiek, so nou sal ek Skelm. En Celine Dion. Nee, wag. Nee, kyk, ou moet iewers jou perke hê. Jy moet jou perke hê. Maar Britney was altyd interessant en ek weet sy het nou die dag verskriklik gekla want sy is nog steeds onder kuratorskap. Omdat sy haar kop so 'n bietjie verloor het. So jy weet en dis nou iemand anderster wat haar geld hanteer en beheer. So ek kan nou dink hoe onaangenaam is dit as jy nou weet jy het miljoene dollars, maar jy kan nie net vir jou kredietkaart gaan en vir jou lipstif koop nie. So sy is nog steeds baie ongelukkig oor dit ook. Interessante lewe. Ja, maar mense het ook maar begrip, nê. Mense het ook maar begrip daarvoor. Ja, sy het miskien te veel gekoop.
Excuse toch, Jana? Nee, is maar hier een strijd. En mensen het gezien daar vlieg geld rond. So ek denk iemand moest ingrijpen. Maar daar is seker maar een tyd waar daar een afsnijpunt moet kom aan soe. Jy lewe reg rit, dat jy seker maar weer beheer waar jy geldsake kan neem. Ek dink as ek, dis te veel keer wat sy nog iets baie duurs koop en dan sing sy net vanself, oops, I did it again. Ja. En toe sê hulle nou stop het. Waarschijnlijk so iets. Maar ek dink dit plaas opnuut die focus op die feit dat daar soveel druk op hierdie type vermaaklikheidspersoonlikhede is, as hulle van so 'n jong ouderdom al af begin om aan hulle loopbaan te bou. Jana, kom eens kyk, wat is op woensdag en dis dan nou vandag se dagboek? Wat is daar wat jy sal uitsonder? Ja, sover is Dr. Blyton se man die vanmiddag aan die woord. Hy spreek die media toe oor die strenge regulasies na die presidentse toespraak van Sondag en die bevelsraad se media konferensie van gister. En dan is daar polisiehoes wat van miljoene rande se bedrog en korrupsie en die sogenaamde blou ligte tenderskandaal beskuldig word. Woensdag weer in die gespesialiseerde handelshof in Johannesburg. Dis die groot dinge wat op hierdie dagboek is vandag. En Marianne, ek stem nie saam dat dit regtig, dit is 'n geweldige proses om al hierdie korrupsie uit te roei. Maar as mens weet die nuus lees, kan jy op baie depressief raak. Of so 'n bietjie opgewonde, want dit is regtig, as jy tussen die lyne lees en al die berigte lees, kan jy sien op alle vlakke word daar ouens gearresteer. Vordering. Jy weet, as jy nou praat van die Noord-Kaap, wat ek nou gesien het, die man wat heeltyd so rondspan, sy ANC en sy DA en sy EFF vir 80 miljoen, hulle het gister 2 munisipale ambtenare oor VBS bank gearresteer. So, dit is aan die beweeg. Dit is net so 'n groot donker gat van korrupsie, maar dit is altyd goed om te weet, jy gaan nou die ouens kom minder weg. Ek sien op die privaat ook, die bekende groot groep van korrupsie, hulle het hulle 5 groot base vir elkeen vir meer as 'n miljard rand gedagvaar. So hoeveel het hy ons gemaak? As jy miskien weet, hy kan 'n miljard terugbetaal. So hopelik kan ons net dit voortsit. Ja, ek dink daar is 'n algehele vertroue wat ook nie geskep is in die howe. Na gister se uitspraak, ek hou nou maar sosiale media dop, maar ek dink mense was in 'n stadium baie mismoedig, want jy hoor die goed is aan die gang, maar jy sien niks gebeur nie. En ek dink hierdie het net 'n nuwe stuk optimisme, eintlik maar 'n moeilike tyd in ons land. Ja. In mense se harte geplaas. Ja, so ek hoop dit gaan aan, soos julle sê. Ek hoop regtig en die 5 dae weet maar net hierdie sterk uitspraak het dit duidelik gemaak en ek bedoel dit is die hoogste hof van die land. Hierdie 5 dae gaan nie verbygaan sonder dat daar iets gebeur as Zuma homself nie aanmeld by die polisiestasie nie. Ja, vertroue wat lankal nodig was. Jana, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dankie julle. En dit was dan Jana Marks wat nou deelgeneem het aan vanoggend se koerant en media bespreking. Maar jy kan gerus ingeskakel bly vir die res van die groot ontbyt. Of het jy nog iets op jou hart? Ja, goed, ons luister. Iemand sê nou net, ek wil net sy naam kry, net so vinnig. Mani Lapshire sê, dis soos Suid-Afrika se Monopoly wat jy so speel. Wat sê, go to jail, ja. Go directly to jail. Do not stop in Gauteng to collect 200 million. Dis baie skerp en oulik, ja. Dis baie skerp, ja. Ons gaan groot.